ons gaan na ons preek toe. Ek wil vir ons 'n gedeelte uit Efesiërs uitlees hierso. Uit Efesiërs 3 vanaf vers 14. Dis Paulus wat hierso skryf. Hy skryf hierdie brief aan die gemeente van Efese. Julle kan op die bord saam met my volg. Hy skryf daar: "Daarom kniel ek in gebed voor die Vader, aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word, dat Christus deur die geloof in julle harte sal woon en dat julle in die liefde gewortel en gegrondves sal wees. Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God. Aan hom wat deur sy krag wat in ons werk magtig is om uiteindig of oneindig meer te doen as wat ons bid of dink. Aan hom kom die eer toe in die kerk deur ons verbondheid met Christus Jesus deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid. Amen." Ons teksgedeelte dan vandag uit ons skrifgedeelte uit is gaan wees verse 18 en 19. En ek lees dit weer. "Mag julle in staat wees om saam met al die gelowiges te begryp hoe wyd en ver en hoog en diep die liefde van Christus strek. Mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan, en mag julle heeltemal vervul word met die volheid van God." Nou die vraag vandag is, besef ons waarlik waar hoe groot hierdie liefde is waarvan ons praat? Ja, ons hoor dit en ons hoor, ja, hy is lief vir ons, hy het aan die kruis gesterf en is bla bla bla, en dan gaan ons maar net voort met ons lewe. Vir baie van ons is dit net woorde. Vir baie van ons is dit nie iets wat hier so binne sit nie. En daai liefde, baie keer dan dink ons, daai liefde is net vir 'n sekere groep mense. Dit is net vir die mense wat kerk toe gaan. Dit is net vir die mense wat die Here ken en wat die Here uitgekies het en so aan. Maar weet jy, daai liefde is vir ons almal. Daai liefde is nie beperk net tot iemand nie. Daai liefde is vir ons almal. En ons kan daai liefde aanvaar of ons kan daai liefde verwerp. Besef ons dat die liefde van God, soos dit in Jesus Christus se lewe openbaar en na vore kom, nie werklik waar in mense woorde beskryf kan word nie. Dit sou eintlik baie maklik vanoggend vir my gewees het om net hier te kom staan en net te gesê het, mense, ons verstand is te klein, ons verstaan nie hoe groot God se liefde is nie, ons het nie woorde om dit te beskryf nie, julle moet dit maar net aanvaar, amen, kom ons gaan huis toe. Maar ongelukkig of gelukkig is dit nie hoe dit werk nie. Daar is geen ander manier hoe ons aan iemand anders te Jesus se opofferende liefde kan beskryf nie. Ons woordeskat is net te min. Ons alfabet is te klein om te kan beskryf hoe groot God se liefde waarlik waar vir elkeen van ons is. Tog, al kan ons dit nie in woorde beskryf nie, kan ons dit wel begryp. Ons kan dit begryp en daarvoor het ons beslis nie woorde nodig nie. Want die omvangrykheid daarvan sal ons in elk geval net stom slaan. Soos ek vroeër gesê het, ons kan baie woorde, kom ons praat oor brotherhood. Ons kan baie goed oor brotherhood sê. Brotherhood is hierdie ding en is hier en is my broer en ek sterf vir jou en jy weet, braaivleis, kook, brandewyn, alles. Jy weet, dit is al daai goeders. Jy weet, ons is by mekaar. Maar dit beskryf nie waarlik wat brotherhood is nie, maar dan sit jy 'n foto op Facebook van twee bikers wat by mekaar staan en mekaar so hand gee of mekaar 'n hak gee. En daai beskrywing, daai wat jy sien, die ervaring van dit wat jy sien, sê vir jou soveel meer as wat 'n opstel van woorde vir jou kan sê. Is dit tog nie so nie? Want jy besef dit hier binne jou, iets binne in jou verduidelik vir jou wat is brotherhood wanneer jy die prentjies sien. Maar as ek na jou toe kom en ek probeer vir jou verduidelik wat dit is, whatever. En dit is hoe dit is. 'n Mens moet dit kan voel en hoe bedoel ek daaraan? As ons na Jesus Christus kyk en ons kyk na Jesus Christus se liefde, ons kan my van mekaar baie keer vertel hoe dit is, maar ons kan vertel met 'n dood binne in ons. Maar wanneer ons die prent van Jesus begryp, wanneer ons dit sien wanneer hy aan daai kruis hang, stikkend, bloeiend, sterwend, dan praat dit vir ons in 'n ander taal en dit gee vir ons 'n ander betekenis en ons verstaan dit soveel beter. Wanneer ons aan Christus se liefde dink,
Wanneer ons oor Christus se liefde praat, kan dit nie net iets wees wat dood is nie, dit moet iets wees wat lewend en binne in ons is. Dit moet vir ons 'n warm, koue gevoel gee. Dit moet vir ons daai hoendervleis gevoel gee. Jy weet daai hoendervleis wat so in jou arms afhardloop, jou hare wat opstaan, nie in jou rug afhardloop. Jy kap hom net so. Dis daai liefde van Christus, wanneer ons dit praat en dit is 'n werklikheid en hy hardloop hoendervleis, maar hoor my nou mooi. Moenie dit nou daaraan vereenselwig om te sê jy ken nie die liefde van Christus nie, want Johan van Ek sê, as jy nie hoendervleis kry nie, ken jy nie sy liefde nie. Maar dit is soos daai hoendervleis wat jy kry. En ek is seker daarvan tog, vele van julle het al daai hoendervleis ervaring gehad oor 'n ervaring of iets wat in jou lewe gebeur het. Die eerste keer, toe jy daai kawesakkie sien, kry jy daai hoendervleis van lekkerte binne jou en jy sê, oh, dan sê iemand kawesakkie, dan sê jy, sê dit weer. Soos die hyenas in die Lion King. Jy weet, ergens in jou lewe het jy 'n ervaring gehad van iets wat jou hoendervleis gee. En ek seker daarvan, niemand van ons het dit nog nie ervaar nie. En dieselfde moet eintlik gebeur wanneer ons praat oor die liefde van Christus. Wanneer ons die liefde van Christus vat en ons kyk daarna en ons sien wat die liefde van Christus is. Ons moet verstaan hoe wyd dit is. Ons moet verstaan hoe ver dit is. Ons moet verstaan hoe hoog dit is en hoe diep dit is. Ek wil vir julle 'n storie vertel. En ek hoop hierdie storie gee vir jou 'n Mufasa oomblik, 'n hoendervleis oomblik. En baie mense beweer, hierdie storie is die waarheid. Dit is 'n storie wat ek gelees het. En dit is 'n storie wat vir my, of dit nou waar is of nie, 'n ontsaglike betekenis het, want dit maak dit vir my net bietjie meer werklik. En die foto wat daarby was van hierdie seentjie en hierdie dogtertjie, het dit vir my 'n werklikheid gemaak, wanneer ek na hierdie dogtertjie kyk en hoe sy na die seentjie kyk. Dit is 'n boetie en 'n sissie. Nou hierdie storie speel af in Vietnam. Vele jare terug het Amerika en Vietnam 'n lekker oorlog gehad. Die magtige Amerikaanse weermag teen die klomp rysboere. Hulle het daar in Vietnam beklim. Ons almal ken tog, weet van hierdie ding. Ons het die flieks gesien, die Rambo movies, die Chuck Norris movies, al daai goeters van Vietnam en die rysvelde en al daai goeters. Die verskriklike bosse en hoe verskriklik daai oorlog was en hoe wreed. Enige oorlog is wreed, maar daai oorlog was 'n wrede oorlog geweest. Dit was 'n slegte oorlog, want dit baie van die gewone mense net doodgemaak, van die mense wat daar bly, van die populasie het hulle doodgemaak om moraal af te breek van die Vietnamese. So die Amerikaners het hierdie ding gevolg dat hulle, as hulle weet daar's 'n dorpie waar daar vegters wegkruip, dan het hulle sommer ingegaan met vliegtuie en hulle die dorpie gebombardeer. Alles stikkend geskiet en na die tyd hulle gaan kyk wie is daar en dan gehelp die wat oorbly. En so gebeur dit met hierdie demorele of ja, hulle wil die mense se moraal afbreek. So met dit bom hulle hierdie een spesifieke dorpie. Hulle gaan toe na die tyd in om te kyk of daar enige oorlewendes is. En hulle vind 'n oorlewendes, 'n boetie en 'n sissie. Die sissie is ouer as die boetie. Hy's as haar jonger boetie. Die sissie maak keer amper niks, 'n paar skrape, 'n paar kneusplekke, maar haar boetie is erg verbrand. En hy het erge beserings opgekry. Hy's bewusteloos. Hy's besig om te sterf. Maar met dit besluit hulle dat hulle die twee kinders en helikopter, hulle vat hulle na een van die veldhospitale toe. By die veldhospitaal kyk hulle na die boetie en sien hy het geweldig baie bloed verloor en as hulle aan hom gaan opereer, gaan hy nie genoeg bloed hê nie, hy sal sterwe as hulle opereer. En by hulle het hulle nie sy bloedgroep nie. So die enigste uitweg wat daar is, is hopelik hierdie sissie dieselfde bloedgroep wat hoewel die geval is. So hulle kan bloed van haar trek en hulle kan dit oorplaas na die boetie toe, maar dit is so krities vinnig dat hulle besluit om 'n reguit lyn, 'n voedingslyn van haar af reguit na haar boetie toe te hardloop. En niemand in hierdie hospitaalkamp is Vietnamees vlot gemagtig nie. En hierdie een verpleegster ken 'n paar woorde en sy probeer nou vir hierdie jong meisietjie vertel wat moet gebeur dat hulle net 'n bloedoortapping, hulle wil van haar bloed vat en vir haar boetie gee en dat haar boetie dan sal bly lewe. En die dogtertjie kyk na hierdie verpleegster wat in hierdie gebroke Vietnamese taal met haar praat en sy verstaan nie alles nie, maar sy verstaan iets. En groot oë sê sy ja. En sy gaan lê langs haar boetie op die waar hy op die operasietafel is, sit hulle nog 'n bedjie en sy gaan lê op die bed. En sy kyk na haar boetie. En hulle sit die drip vir haar in, die naald sit hulle in, die voedingsbuis na haar broer se armpie toe. En daar gaan die operasie aan. En soos die bloed loop en begin vloei uit die in daai buis na haar boetie toe begin sy huil. Saggies. Stil by haarself. En toe word sy flou. Spanning,
die trauma waardeur sy gaan, en al die goeders. Terwyl hulle besig is met hierdie operasie, kom daar 'n Vietnamese dokter by hierdie hospitaal aan. Hulle het hom geroep en gesê, luister, hier's kinders, kom help. Die dokter kom aan, hy vat die operasie oor, en hy begin toe werk, en die operasie is 'n sukses. En die twee kinders in hulle bewusteloose toestand word gevat na die saal toe. Hulle word daar neergeplaas. Na 'n redelike ruk word die sussie wakker. Vee haar oë uit en kyk met groot oë rondom haar. Waar is ek? En die Vietnamese dokter kom na haar toe en hy praat met haar en hy begin huil. Want toe sy met hom terugpraat, het sy die hele proses verkeerd verstaan. Sy het nie verstaan wat die verpleegster van haar gesê het van die bloedoortapping nie. Haar verwagting en haar understanding van hierdie hele verhaal is, sy moet sterwe, sodat hulle haar bloed kan vat, sodat haar bloed na haar boetie toe kan gaan, dat haar boetie kan leef. En dis die buitengewoonheid van hierdie verhaal, 'n liefde vir 'n boetie om te sê, ek sal sterwe. Ek sal my lewe gee, ek sal my bloed uit my laat uittap in die liggaam van my broer in, dat my broer kan lewe. En dit gee vir my hoendervleis. Dit gee vir my 'n hitte en 'n warmte hier binnekant. En al is die storie waar of nie onwaar nie, die moraliteit rondom die storie, die bereidwilligheid van hierdie dogtertjie om op te offer, om haar lewe op te offer vir haar boetie, laat haar boetie kan leef, is vir my amazing. En hier is die ding, sy was bewus, haar werklikheid was, ek gaan doodgaan, ek gaan sterwe. Maar as ek doodgaan, of ek sterwe, my boetie sal bly leef. Hoe amazing is daar die tipe verhaal die vir ons nie? Inderdaad, 'n buitengewone verhaal. Inderdaad, 'n buitengewone opoffering. Inderdaad, 'n buitengewone optrede van so 'n dogtertjie vir haar boetie. Ek is bereid om te sterf, dat my boetie kan leef. Dink daaraan, dink aan die oomblik toe sy daai woorde moes gehoor het, waar sy gedink het, waar sy onder die indruk was, ek gaan nou doodgaan. Dink waardeur sy moes gegaan het, toe sy sien, daar gaan haar bloed. Toe sy flou geword het van die spanning, flou geword het van die trauma van hierdie situasie. Hierdie hoendervleis experience, ek noem dit maar nou hoendervleis experience, hierdie Mufasa oomblik, kan slegs op twee maniere ervaar word. Die eerste ene is, as jy self daar was, as jy by jou gebeurtenis self was, waar jy hierdie goed gesien het, waar jy self iets ervaar het, en jy dink weer terug aan die grootheid, en wat gebeur het in hierdie omstandigheid, en dan van vooraf gee dit vir jou hoendervleis. Die tweede ene is, as iemand vir jou hierdie verhaal, of 'n verhaal, of 'n gebeurtenis vertel, van 'n uitsonderlike aard, en daai gebeurtenis gee vir jou daai warm, koue gevoel vir jou, wat vir jou daai hoendervleis gee. Dis die twee maniere hoe jy daai gevoel kan kry. En onthou, dit is nie doodgewone goeters in ons lewe en ons alledaagse optredes wat vir ons so tipe gevoel gee nie. Dis iets wat buitengewoons is, iets wat uitsonderlik is, iets wat uitstaan bo die res van alles. En omdat ons nie self teenwoordig was by Jesus Christus se kruisiging nie, omdat ons nie self op die Golgotha gestaan het, laat ons nie gesien het hoe waardeur Christus is nie, laat ons nie gesien het hoe hy gesuffer het vir ons nie, laat ons nie gesien het hoe hy geslaan is nie, hoe hy bespot is, hoe hy verneder is, hoe hy swaar gekry het toe hy daai pad moes opstap met die kruis, hoe die spykers deur sy liggaam geslaan is, hoe hy gehang het en hoe hy uitgeskree het van die pyn, hoe die spies in sy sy ingedruk is. Ons was nie daar om dit te sien nie, ons is dit vertel. Maar as dit vir ons vertel word op die verkeerde manier, of op 'n manier waar daar nie die waarheid in is nie, dan is dit net 'n storie, dis niks buitengewoons nie. Maar wanneer ons dit ervaar as die waarheid, wanneer die een wat dit vir ons vertel en dit vir ons sê, wanneer dit geopenbaar word deur die Heilige Gees, wanneer daai oomblik kom wanneer ons besef die liefde van God, man, jou hele liggaam word hoendervleis. En mense vir my sê, jy kry nie hoendervleis as jy dink aan sy magtige liefde, wat hy vir ons gedoen het, wat hy vir ons opgeoffer het en hoe hy dit vir ons gedoen het nie. Die
Die Bybel leer vir ons baie oor die opofferende liefde van Jesus Christus. Ons kyk na Paulus. Paulus bid vir die gemeente in Efesië en hy sê dan, daar wat ons nou gelees het in vers 19, mag julle sy liefde ken, liefde wat ons verstand te bowe gaan. En dis mos nou 'n snaakse stelling om te maak. Ek bedoel, wanneer ons tog iets wil leer ken, wanneer ons iets wil leer, dan het ons tog ons verstand nodig. Ons grysstof het met ons werk. En ek weet, ons baiekers se koppe is klein soos 'n party frikadel. Ek weet, party van ons het 'n klein koppie soos 'n dowe kat. Maar daai grysstof moet dit tog ken. Daai grysstof moet nog tog werk as iemand vir jou ietsie sê. Om egter die liefde van Jesus Christus te ken, moet 'n mens eers begryp wat beteken Jesus se liefde alles. Van hoe wyd dit is, van hoe ver dit is, van hoe hoog dit is en van hoe diep dit is. Ons moet dit kan begryp. En wanneer ons dit begryp, dan kan ons verstaan waarom Paulus sê dat hierdie liefde van Christus ons verstand te bowe gaan. Dan besef ons dat hierdie liefde van Jesus Christus nie op 'n intellektuele vlak lê nie, dat hierdie liefde van Christus op 'n vlak van ervaring lê. Op 'n vlak van openbaring. Wanneer die liefde van God geopenbaar word aan ons en ons ervaar dit, ons kry dit. Dis nie 'n intellektuele vlak nie. Liefde is nie net iets van die Here af nie, met ander woorde, een of ander goeie kwaliteit of 'n eienskap nie. In sy wese is God liefde, soos wat ons dit hier lees, en julle kan op die flitsbord volg, in 1 Johannes 4 vers 8. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. God is liefde. Daai 1 Johannes 4, ek wil sommer daarvan vers 7 tot en met vers 14, tot 11 vir julle lees en volg dit hierso. Kyk hoe amazing is die woord van God. Kyk hoe amazing is hierdie liefde van God. Geliefdes, ons moet mekaar lief hê, want liefde kom van God. En elkeen wat lief het, is 'n kind van God en ken God. Wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Vers 9, hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur, sodat ons deur hom die lewe kan hê. Werklike liefde is dit, nie die liefde wat ons vir God het nie, maar die liefde wat hy aan ons bewys het, deur sy seun te stuur as versoening vir ons sondes. Geliefdes, as dit is hoe God sy liefde aan ons bewys het, behoort ons mekaar ook lief te hê. As ons kyk na die woord van God, dan sal ons ook sien in die verhouding tussen die Vader en die Seun gekenmerk word deur 'n intense en diepe liefde. Johannes 3 vers 35. Die Vader het die Seun lief en alles in sy hand gegee. En dan kyk ons na Kolossense 1 vers 13. Dan lees ons daar, hy het ons uit die mag van die duisternis weggeruk en ons onder die heerskappy gestel van sy Seun wat hy lief het. Wat hy lief het. Hy praat heeltyd daarvan. Dis my Seun in wie ek 'n welbehae het. Luister na hom. Dis my Seun vir wie ek lief het. Ek gee alles vir hom wat ek so lief het. God se liefde kom tot openbaring daarin dat hy sy Seun vir ons geoffer het en na die wêreld toe gestuur het as 'n lamsoffer namens om vir elkeen van ons te sterwe. Weer wil ek vir julle lees 1 Johannes 4 vers 9. Hierin is God se liefde vir ons geopenbaar. Sy enigste seun het hy na die wêreld toe gestuur sodat ons deur hom die lewe kan hê. Ons verlossing van die ewige dood is dus 'n demonstrasie van God se liefde. God se liefde is 'n liefde wat in aksie is. Dis nie net 'n liefde wat sê nie, dis 'n liefde wat doen. Dis 'n liefde wat gee en dis 'n volkomme gee. Dis nie net 'n bietjie nie, dis alles. 'n Diepe, diepe liefde van alles. Ons lees in Romeine 5 vers 8. Hoor hoe amazing is ons God. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin dat Christus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Toe ons nog sondaars was. En nou kan ons kyk na Paulus en ons kan saam met Paulus dan Galasiërs 2 vers 20 verklaar. En nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. Die lewe wat ek nou nog hier lewe, leef ek in die geloof in die Seun van God, wat sy liefde vir my bewys het deur sy lewe vir my af te lê. Sy lewe vir my af te lê.
Ja, my broers en my susters, geliefdes van God. Anders as die verhaal van die Vietnamese meisie, wat gedink het sy gaan sterwe, gedink het sy gaan doodgaan om so dat haar boetie kan lewe, het Jesus Christus geweet, hy gaan sterwe. Het Jesus Christus geweet, hy kom na hierdie aarde toe om ons sondes te vat. Het Jesus Christus hierna toe gekom met die doel om dit te doen. En hy het nie net 'n bietjie van sy bloed gegee nie. Hy het nie 'n bietjie van sy lewe gegee nie. Hy het sy hele lewe gegee, hy het al sy bloed gegee vir elkeen van ons. Van ons wat was, van ons wat is en van ons wat nog gaan kom. Dis hoe diep sy liefde is. Kan ons dit begryp? Kan ons dit in ons klein koppies inkry? Nee, ons kan nie. Is so moeilik om dit te verstaan, maar ons moet dit net glo. Glo soos 'n kindertjie. 'N Klein kindertjie sal enige iets glo wat sy pappa of mama vir hom vertel. En so moet ons voor Christus wees. Ons moet dit net glo. Jesus Christus moes in ons plek gekom het. Jesus Christus moes in ons plek aan die kruis gaan hang het. Jesus Christus moes aan die kruis vir ons gesterwe het. Jesus Christus moes sy kosbare lewe vir ons opgegee het. Ons, wat soveel keer ons lewens nutteloos vermors en 'n ondankbare lewe lei. Waarom hy bereid was om dit op so 'n manier te kom doen en op so 'n manier sy liefde vir ons te kom wys, ek kan dit nie verstaan nie. Hoekom het hy nie dit alles uitgewis en oorbegin nie? Ek verstaan dit nie. Maar God is God. Hy is soveel wyer en groter as wat ons ooit sal kan begryp. Want die dag wanneer ons dink ons gaan God begryp, dan het ons groter as God geword. Maar eendag, wanneer ons in verheerlikte liggaam is, en wanneer ons God van aangesig tot aangesig sal sien, wanneer ons vir hom kyk in sy oë, en hy ons vat en ons voel hom, man, dan sal ons alles verstaan. Paulus sê, ons ken nou net in dele, in 1 Korintiërs 13, ons ken nou net in dele, dis om in 'n dowwe spieël te kyk. Maar wanneer ons na 'n dowwe spieël kyk, dan sien ons iets, maar ons kan nie presies sien wat dit is nie. Ons sien iets van God se liefde, ons kan nie presies dit verstaan nie. Maar God se liefde is so groot en eendag sal ons dit sien. Eendag sal ons dit totaal kan verstaan. Die liefde wat ons het, die liefde wat ons vir mekaar wys, is soveel keer selfsugtig. Soveel keer afgunstig. Soveel keer met haat en met woede bevlek, soveel keer onwelvoegtelik. En hierdie liefde wat ons het, soek soveel keer net ons eie belang. Soek nie die belang van iemand anderste nie. Maar die manier hoe ons hierdie liefde uitleef, kan nie eers in dieselfde asem genoem word as die liefde wat Christus vir ons het nie. Nie eens hierdie storie van hierdie Vietnamese dogter en boetie kan in dieselfde asem genoem word of eers vergelyk word met dit wat Christus vir ons gedoen het. As ons waarlik waar God se liefde in ons gehad het, sou ons bereid gewees het om bloed te sweet vir ons medebroer en suster. Sou ons bereid gewees het om ons eie lewens op die lyn te stel vir ons broer en suster. Want dis wat God tog gedoen het. Dit is ware liefde, sê Jesus. Ons kyk daarso na Johannes 15 verse 12 en 13. Dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Hoor wat sê Jesus hierso. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. En dan gaan Jesus verder en hy sê in Lukas 9 vers 24 en 25, sê hy iets wat eintlik skokkend is, wanneer ons dit lees en wanneer ons dit sien. Hy sê daar, want elkeen wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe ontmy ontwil sal verloor, sal dit behou. Wat help dit tog 'n mens as hy die hele wêreld as wins verkry, maar homself verloor en te gronde gaan? Daar's daai gesegde, he who dies with the most toys dies. Maak nie saak hoeveel materialistiese dinge jy vir jou bekaar gemaak het. Maak nie saak hoe groot jou huis, jou geld, jou bankrekening, jou bikes, jou karre, alles is nie. Maak nie saak hoe groot jou ego en jou reputasie is nie. Wanneer jy hierso uitklok, al hy goed bly agter en al wat gaan saam met jou sal gaan is dit wat jy vir Christus gedoen het. Hoe jy jou lewe geleef het. Ons gaan nie geoordeel word aan hoeveel geld ons gegee het nie. Ons gaan nie geoordeel word aan hoeveel mense ons gehelp het in ons lewe nie. Dit gaan 'n baie groot ander storie wees. 'n Baie groot ander storie. Het ons Christus aanvaar? Het ons geleef volgens sy woord, volgens sy gebod wat hy vir ons gee? Het ons gesê, U is my koning, ek is sondaar, vergewe my, dankie vir die opoffering, dankie vir die lewe, dankie vir die bloed, wat vir my
reinig van al my ongeregtigheid. Nie bietjie nie, al my ongeregtigheid. Ek wil begin afsluit. Ek wil hierso sê, die feit dat die Here ons werklik lief het, is nie maar net 'n wonderlike in 'n mooi ou verhaaltjie om oor te vertel soos hierdie van die Vietnamese boetie en sissie nie. Nee, dis die wese kenmerk van ons geloof. Die wese kenmerk van ons geloof is liefde. Dit is die hart van ons geloofslewe. Die hart van ons geloofslewe. Want daarsonder kan ons nie leef nie. Die mens se hele lewe en bestaan is besoedel en besmet deur sonde, deur die vuil van sonde, deur die gif van sonde. En dit het stadig en seker ons almal maar doodgemaak. En net soos hierdie seentjie 'n bloedoortapping nodig gehad het om te bly leef, het ons 'n bloedoortapping nodig. En daai bloed is net die bloed van Jesus Christus. Is net die bloed van Jesus Christus wat ons kan reinig van ongeregtigheid. Geen ou wat vir jou sê jou sondes is jou vergewe, want geen mens is by mag om jou sondes te vergewe nie. God alleen is daar om jou sondes te vergewe. Geen aksie wat jy doen, geen hoeveelheid geld wat jy gee, geen hoeveelheid goeie dade wat jy doen, kan jou in die hemel inkoop nie behalwe gehoorsaamheid aan God, want dit is slegs hy wat kan red. Maar hier's vir jou 'n ysblokkie. Hier's vir jou 'n bietjie doem. Hier's vir jou 'n bietjie Vaseline en ek weet nie wat alles ons moet drink, eet en spuit nie. Werk nie daar nie. Dis nie waar dit moet wees nie. Ek slaan 'n paar stukke oor want ons tyd hardloop uit. Geen woorde is nodig waar 'n mens hierdie liefde van Christus beleef nie. Dis net hierdie warm en koue gevoel van dankbaarheid. That a man would climb a mountain just to be with the one he loves. How many times has he broken that promise? It has never been done. Well, I'll never climb the highest mountain, but I walk the hill of Calvary just to be with you. I'll do anything. There's no price I would not pay. No, and just to be with you, I would give everything, and I would give my. I know that you
and I promise we'll love to do it all again. And just to be with you, I've done everything. There's no price I did not pay. Ons kan weet van ons almal wat vandag hierso sit, van alles wat op hierdie aarde is, van alles wat deel is van hierdie aarde, van alles wat deel is van ons lewens, dat die liefde van Jesus Christus die grootste is. Ek wil weer hierdie met julle deel, wat ons nou die dag gedeel het. Die liefde van Christus, groter as enige ongelukkigheid wat ons ooit kan beleef het. Groter as die grootste teleurstelling. Groter as die grootste verdriet, groter as die grootste hartseer, groter as ons sondes, groter as 'n oop graf, groter as die dood, groter as die tydelikheid van hierdie lewe. Daarom sê Paulus vir ons in 1 Korintiërs 14 vers 1, ons moet Christus nastreef, ons moet hierdie liefde nastreef. Ons moet soek na Christus in ons lewe, ons moet streef om te lewe soos hy wil hê ons moet lewe. Ons moet streef na sy liefde, om sy liefde te ontvang en sy liefde te leef in hierdie lewe. Ons moet poog om te lewe soos wat hy van ons vra en soos wat hy van ons verwag. En dan doen ons dit met hierdie wete, hierdie liefde van Christus sal ons nooit verstoot nie. Hierdie liefde van Christus, so oë is nie blind nie. Hierdie liefde, so ore is nie doof nie. Hierdie liefde, so arm is nie te kort om uit te reik om jou te help en jou op te lig nie. Hierdie liefde sal nie sy rug op jou draai nie. Hierdie liefde sal jou nie verstoot nie. Sonder hierdie liefde is ons lewens niks. Alles wat ons doen, beteken niks as ons nie hierdie liefde het nie. Maar in hierdie liefde, word ons kinders van God genoem, kinders van die Almagtige Here, in hierdie liefde. Wie sterf sonder hierdie liefde, se lewe kom tot niks, beteken niks, sal niks wees nie. Maar wie sterf in hierdie liefde van Christus, sal 'n ewigheid in sy teenwoordigheid wees by sy feestafel. Laat ons hierdie liefde, Jesus Christus, laat ons daaraan vashou. Laat ons daarin bly glo en laat ons 'n deel maak van ons lewe. Dan sal ons nie alleenlik sy teenwoordigheid in hierdie tydelike lewe ervaar nie, maar dan wanneer ons ons asem uitblaas, wanneer ons die tydelike met die ewige vervang, dan sal ons altyd in daai teenwoordigheid van God almagtig wees. Daai perfekte liefde, daai pragtige liefde, daai liefde wat alles gegee het. Wie dit glo, wie dit hoop, besit die allerbeste, 'n ewige tuiste by God almagtig. Mag die genade van God die Vader, mag die liefde van sy Seun Jesus Christus en mag die vertroosting en die leiding van die Heilige Gees saam met elkeen van ons wees, van nou tot in ewigheid. Amen. Here God, sal ons ooit die liefde waarlik waar kan verstaan. Maar Here, die woord is so duidelik, die prent wat U vir ons gee, die werklikheid daarvan ruk ons tot in ons diepste wese. 'N liefde wat alles gegee het, 'n liefde wat sy lewe neergelê het. Ware liefde, skoon liefde. 'N liefde wat vlekloos is, 'n liefde wat so groot en magtig is, so wyd is, so ver is, so hoog is en so diep is. En dit is in hierdie liefde wat U na elkeen van ons toe kom en die reikie hand na elkeen van ons toe uit. En U sê vandag vir elkeen van ons, al het ons ons rug op U gekeer, al het ons teruggedraai van die U af en U liefde verstoot, U liefde is daar vir elkeen van ons nog steeds
vandag. En Here God, is my gebed vandag, dat ons sal terugdraai na U toe. Dat ons ons hand sal uitstrek na U hand toe, dat U ons hand sal vat en ons sal uittrek uit hierdie put uit waar baie van ons is, omdat ons teleurgesteld is in liefde, maar is liefde wat ons nie verstaan nie, dit is die aksies van mense. Here, mag U liefde oor ons spoel soos die oseaan, mag het oor ons breek soos branders, mag ons hierdie vreugde vind en vrede vind in U liefde, die liefde wat aan die kruis gehang het, die liefde wat stikkend geslaan is, die liefde wat bespot is, die liefde wat vir ewig daar sal wees vir elkeen van ons, die liefde wat van die begin af daar was, die liefde van God Almagtig, die liefde wat vir ons sê, jy sal vergewe word as jy na my toe sal kom. En Here, van ons het soveel klei getrap in ons lewens, en soveel van ons het soveel droog gemaak, dat ons dink, U liefde is nie daar vir ons nie. Here God, stop daai gedagtes by ons. Laat ons net vandag sal besef, dit is die duiwel wat so met ons praat. Want God se liefde is 'n volkome liefde wat vir elkeen van ons bedoel is. Al het ons rug op U gekeer, Here, weet ek, U roep vandag vir broers en susters terug na U toe. U roep hulle terug en U sê vandag vir hulle, ek is lief vir jou, ongeag wat jy gedoen het, ongeag wie jy is, ongeag wat ook al gebeur het, ek is lief vir jou, kom terug na my toe, my seun en my dogter. Want U is ware liefde. U is die waarheid. U is God Almagtig. En Vader, waar ons so vandag uit mekaar uitgaan, mag U liefde so evident in elkeen van ons wees, dat ons die voete is wat uitstap in hierdie wêreld, dat ons die hande is wat uitgereik word na ander mense, na ons broers en susters toe, dat ons aksies U sal verheerlik, die bietjie wat ons kan doen, Vader. En Vader, laat elkeen van ons net sal besef, elkeen van ons is 'n geliefde van God Almagtig. Elkeen van ons. Amen.